Goeiemôre. Baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Kom ons gaan lees saam uit Daniël hoofstuk 2 vers 17 tot 19. Ons tema is gebed. Daarna is Daniël huis toe en het hy vir sy vriende Hanania, Misael en Azaria vertel wat aan die gang is en hulle gevra om die God van die hemel om genade te smeek oor die geheim van die droom. So Daniël en sy vriende nie saam met die ander koninklike raadgevers doodgemaak sou word nie. Toe is die geheim aan Daniël geopenbaar in 'n nagtelike visioen en Daniël het die God van die hemel geprys. Ons tema gebed. Wat maak ek en jy as ons in 'n katastrofe in die doodloopstraat beland? Wat het die heidene gedoen? Hulle het net eenvoudig geen uitsig gehad nie. Hulle het hulle vasgekyk teen 'n reeks onmoontlikhede en dit vir koning Nebukadneser ook so gesê. Dan lyk het asof alles wil uitloop op 'n katastrofe, asof almal wil moed opgee en uiteindelik die naderende doodvrees. Daniël en sy vriende Hanania, Misael en Azaria was in 'n soortgelyke bootjie. Ook hulle lewe was op die spel. Koning Nebukadneser het reeds opdrag gegee om vir al die wyse manne, Daniël en sy eie vriende ingesluit, om die lewe te bring. Wat 'n droewige lot wag nie op hulle almal nie. Tog tree die gelowige Daniël so anders op. Nadat hy by die hoof van die koning se leiwag navraag gedoen het oor hierdie genadeloosheid van die koning, gaan hy na die koning self. Hy gaan in alle nederigheid na koning Nebukadneser en vra uitstel om die uitleg van die droom aan die koning te kan gee. Daarna gaan hy na sy huis toe en vertel sy vriende wat aan die gang is. En weet jy, ek en jy as gelowiges soos ook Daniël en sy vriende weet waarheen om te gaan in krisistye. Daniël tree in kontak en gemeenskap met God, omdat hy dit wil en kan doen, want hy doen dit gereeld. God is nie vir Daniël 'n noodwiel God, wat net genader moet word wanneer daar 'n krisis is nie. Omdat hy blywend binne 'n lewende verhouding met God verkeer, kan hy hierdie keer weer saam met sy vriende in gebed tot God nader. God is immers die een wat oor die hele wêreld regeer en daaroor mag het en daarom kom smeek en daarom kom pleit hulle vir God om die insig in die drome van koning Nebukadneser. Daarom kan Daniël ook die saak met die koninkryk van God en die regering van die wêreld raak aan God se sorg oorlaat. Daniël glo immers in God en gee homself saam met sy vriende in geloofsvertroue oor aan God. En weet jy, dan bly die antwoord nie uit nie. Dit wat die heidene beskou het as 'n doodloopstraat, as 'n totale onmoontlikheid, word nou 'n oop pad na lewe en na hoop. Hoe anders dan? God wat die geskiedenis in sy hand het, openbaarde deur 'n droomgesig aan Nebukadneser. En is nou nie dat God hierdie droomgesig, hierdie geheim moet openbaar aan mense soos Daniël, om vir Daniël te wys dat hy aan die werk is en juist daarom openbaar hy aan sy medewerkers wat hy besig is om te doen en daarom ook aan Nebukadneser, of Nebukadneser dit wil hoor of nie. Wat 'n geheim gee die geloof aan mense? Wat 'n geborgenheid, selfs binne die grootste uitdagings. Dan trek God daai gordyntjie oop, dat ek en jy kan sien, wat is sy wil. Vind ek en jy hierdie vrede deur die geloof in ons Here Jesus Christus, ook te midde van die uitdagings van COVID, wat op my en jou wag? Kom ons gaan buig in gebed voor die lewende God, en vra vir hom, om sy genade, en sy vrede,
om die insig wat net sy openbaring vir ons kan gee. Ons Vader, wat in die hemel is, ons buig diep in aanbidding voor u neer en ons vra, Here, gee u vir ons insig, gee u vir ons perspektief uit die woord, dat ons kan weet, wat is ons roeping vorentoe en wat is u raadsplan en u wil vir hierdie wêreld. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.